Hallo vriende, vandag wil ek met jou oor 'n onderwerp praat wat ek met versigtigheid wil gesels dat ons nie te familiaar met die term omgaan nie en dit is Jesus as ons vriend. Nou wanneer ons praat van Jesus as ons vriend, wil ek nie hê dat jy soos baie ander mense dink dat Jesus hulle chommie word nie, want ek dink ons verloor die aspek van respek wat daarmee saamgaan. Wat baie mense dink dat Jesus net hulle chommie is en dat hulle met Jesus kan praat net soos wat hulle wil en hom hanteer as 'n platoniese aardse vriend. En alhoewel hy ons vriend wil wees en is, met alle respek, moet ons hom nog steeds met die agting hanteer as ons opperste, as ons koning, as ons Here, as die God voor wie ons onsself moet buig. Maar vandag wil ek net hierdie aspek aanraak, dat Jesus is ons vriend, om iets aan ons te los, by ons te los, sodat ons kan verstaan wat dit beteken om te sê dat Jesus ons vriend. Inteendeel, Jesus het eerste gesê aan sy disippels dat ons en hulle spesifiek, want hy het met hulle gepraat, sy vriende is. En ek wil dit graag vir jou lees in Johannes 15 vers 12 tot 15. En is in hierdie gedeelte wat Jesus praat van dat hy die wynstok is en ons die lote is en dat ons in hom ingeënt moet word en dat ons sy gebooie moet bewaar en dat ons moet doen wat hy vir ons sê om te doen. So dit is 'n hele ander aspek van vriendskap as wat ons dink net van chommie chommie te wees. Maar kom ons lees gou Johannes 15 vers 12 tot 15. Dit is my opdrag. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief gehad het. Niemand het 'n groter liefde as hierdie nie, dat iemand sy lewe opgeoffer ter wille van sy vriende. Julle is my vriende as julle doen wat ek aan julle opdra. Ek noem julle nie meer slawe nie, want 'n slaaf weet nie wat sy eienaar doen nie. Julle noem ek lankal vriende, omdat ek alles wat ek by my vader gehoor het, aan julle verduidelik het. Nou sê, hierso is dit baie duidelik, dat Jesus vir ons sy vriende noem, en die grootste offer gegee het, wat groter is, wat geen ander vriend vir sy vriende sal doen nie. Dit is om sy lewe af te lê. Nou, ek wil nie in detail daarin gaan nie, want jy het al baie daaroor gehoor, en die afgelope naweek wat verby was, wat Paasnaweek was, gehoor wat 'n offer dit was wat Jesus vir ons gedoen het. En as jy dit nog nie verstaan nie en dit nog nie te harte geneem het, kan jy 'n bietjie stil staan en bietjie gaan delf en gaan dink oor die offer wat Jesus vir jou gemaak het sodat dit vir jou 'n lewensverandering kan bring. Maar wat ek vandag met jou wil deel is Jesus as ons vriend. Ons sy vriend en Jesus my vriend. En wanneer 'n mens praat oor vriendskap, is dit tog iemand of mense met wie jy alles wil deel. Jy wil jou tyd met hulle deel, jy wil jou energie met hulle deel, jy wil met hulle stories deel, jy wil jou ondervindings, jou gebeurtenisse in jou lewe met hulle deel. En dit kos dat jy tyd met hulle moet spandeer. So, om tyd te spandeer, moet jy in hulle teenwoordigheid wees. Moet jy daar wees en partykeer is 'n vriend ook iemand met wie jy geheime kan deel. Met wie jy dalk 'n skouer kan kry op wie jy kan huil wanneer die lewe vir jou te swaar raak. Dit is wat vriendskap is. En Jesus sê tog in hierdie stuk ook dat hy noem ons sy vriende omdat hy dinge van die Vader aan ons openbaar en met ons deel. En hy sê dit gaan so ver en ek dink hulle het dit beter verstaan, dat as jy 'n slaaf is in die huishouding, dat die eienaar van die huishouding nie die slaaf hanteer as 'n vriend nie, maar as 'n werker, as iemand wat net opdragte uitvoer en moet doen wat die eienaar vir hom of vir haar beveel. Maar Jesus sê, ek deel met julle dinge van die Vader se hart en daarom noem ek julle
vriende. So, vriendskap gaan oor om met mekaar dinge van jou lewe uit te ruil. So, maar die essensie dan van vriendskap is dus dan verhouding. Verhouding is dit wat die vriendskap bou en laat voortgaan. So dit is waaroor vriendskap gaan. So dit is die, dit is waar dan vir dieselfde met my verhouding met God. Hoe meer tyd ek by hom spandeer, hoe sterker gaan my verhouding groei. So met ander woorde, in my stilte tyd, in sy woord, in gebed, leer ek hom beter ken as Here. Dit is waar ek dan leer van sy beloftes aan my as sy kind en my diepste gevoelens wat ek met hom kan deel en vertroosting by hom ook kan vind. Dit is waar oor vriendskap gaan. Dit is waar oor vriendskap met God gaan. Gaan oor verhouding. Maar verhouding is nie net iets wat automaties gebeur nie. Dit is nie net iets wat uit die lug uitval nie. Ons moet werk daarmee. Maar ek wil vir jou aanmoedig om te sê, dit is nie te laat om te begin nie. Begin om verhouding met die Here te bou. Ons besef dit ook, dat almal van ons het net 24 uur in ons dag. Dis dan essensieel om die 24 uur tyd in te ruim vir my afspraak met die Here, sodat my verhouding met hom en my vertroue in hom kan versterk en kan groei. So ek moet moeite maak om verhouding met hom te bou. Ek moet moeite maak in my 24 uur, want ons almal is besig en soos wat die moderne samelewing aanbeweeg, raak ons al hoe meer besig as gevolg van die vereistes van die moderne samelewing, dat ons baie keer sê, ons het nie tyd nie, want ons het nie eens tyd vir vriende nie, ons het nie eens tyd vir ons klouste persone aan ons, om verhouding met hulle te bou. Maar dit is so belangrik, dat ons tyd sal maak, om met die Here verhouding te bou. Ek wil jou gevat na die story toe, en as jy dit nie ken nie, Daniel, gaan lees die hele boek Daniel in die Bybel. Nou Daniel was 'n besige man, want hy het 'n hoë posisie gehad in die Babiloniese Ryk. Maar tog het hy 3 maal 'n dag gebid en tyd in die Here se teenwoordigheid gespandeer. So het hy gegroei in sy verhouding met die Here en die Here vertrou dat toe hy in die leeukuil gegooi was, kon hy nog steeds en het geweet wie die Here is en op hom staat maak en weet dat die Here hom sal verlos. Wanneer ek in my stilte tyd kom en ek word herinner aan die Here se liefde en nabyheid, sal ek hom dan dus kan vertrou met al my probleme en uitdagings, om saam met my hierdie pad te stap van die lewe. Maar dit kos 'n verhouding. Dit kos dat Jesus het ons al reeds herken as sy vriend. Maar dit kos tyd en verhouding om met die Here te bou, sodat hy ons kan herken. Sodat ons hom kan herken as ons vriend. Maar dit help nie dat net hy van sy kant af moeite doen en verhouding wil bou, maar ons is te besig en dit nie die tyd nie. Maar as ons by die eerste punt kan uitkom om te besef die offer wat hy in ons gedoen het, sal ons die moeite wil doen om 'n vriendskap verhouding met God te bou. Met alle respek, nie dat Jesus ons chommie word nie, maar dat Jesus sy teenwoordigheid vir ons so belangrik is, dat ons wil verhouding met hom bou, dat ons wil tyd met hom spandeer, soos wat 'n vriend tyd en wil en moeite doen om 'n vriendskap te wil bou. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons kan weet dat U ons U vriende noem. En daarom bid ek vir elkeen, Here, dat ons die tyd sal maak, die moeite sal maak
om 'n vriendskap met U te bou, met alle respek, dat ons werklik waar in ons besige skedules en tyd God sal soek en verstaan die offer wat Jesus Christus vir ons gebring het, en daarom wil ek in verhouding staan met die Almagtige. Help ons om ons tyd en ons energie so in te rig om met U tyd en vriendskap te bande te maak. En ons sê vir baie dankie in Jesus naam. Amen.